Ek lees vir u voor vanuit Jesaja 12 vanaf vers 1 tot 6. Op daardie dag sal jy sê: Ek loof u Here. U was kwaad vir my, maar u is nou nie meer kwaad nie en u het vir my uitkoms gegee. God is my redder. Ek vertrou op hom. Ek is nie meer bang nie. Die Here my God is my krag en my beskerming. Hy is my redder. Met blydskap sal julle water skep uit die fonteine van redding. Op die dag sal julle uitroep: Loof die Here, roep sy naam aan, maak sy dade onder die volk bekend en verkondig dat sy naam groot is. Sing tot eer van die Here, want hy het groot dinge gedoen. Maak dit aan die hele wêreld bekend. Jubel en juig, inwoners van Sion, want groot is die Heilige van Israel en hy is by julle. Oh,
Leer my, Here van Israel en van alle wêreldvolke, wat die geheimenis is van u verborge vleeswording. Weggesteek, verborge kom u tot en in die wêreld. Maar hoe maklik is dit om verby die krib, verby die seentjie te stap, na die blinker aantrekliker gode. Ook ek, Here, stap dikwels saam met die skare spotters verby die seun, die onaantreklike knegt van die Here. Laat my verstaan, dat u verborgenheid in die krib my help om die kruis te verstaan. My kruis word u kruis, wat u stilweg opneem deur by my te kom woon. My eenvoudige plek, my huis met die vuil stal, word u plek, die plek waar u woon, in stilte, in verborgenheid, maar met liefde en hoop. Gee dat ek in die onseker stilte van die oop veld en die wye nag naby aan u sal kom, dat ek in die dreigende donkerte u verlossende stem sal hoor, dat my hart deur die stil trooswoorde van u gees aangeraak sal word. Leer my, Here, om hierdie moeiliker, waaghalsige reis, weg van die spotters, op pad na die kind toe aan te pak. Laat my nie struikel onder my klein geloof nie. Leer my om my in die donker nag gelowig aan u oor te gee, sodat ek veilig kan wees en nooit verlate hoef te voel nie. En as my hart en my verstand vir my anders wil sê, maak hulle dan stil, sodat hulle kan deel in die vrede wat u so welbehaaglik bo al ons verstaan heen oor u wêreld uitstort. Bewus van hoe breekbaar en feilbaar my geloof is, gebind aan iets so broos soos 'n kindjie in 'n krib, wil ek nou, Here, vir alkom dank dat die evangelie so helder met soveel eenvoud na ons toe kom, dat selfs die herders dit kon verstaan. In die sesde maand van Elisabeth se swangerskap het God die engel Gabriël gestuur na 'n maagd in Nazareth, 'n dorp in Galilea. Sy was verloof aan Josef, 'n man uit die geslag van Dawid. Die naam van die maagd was Maria. Toe die engel by haar kom, sê hy, "Ek groet jou, begenadigde, die Here is by jou." Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting tog kon beteken. Die engel sê toe vir haar, "Moenie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun van die Allerhoogste in die wêreld bring en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heen tot in ewigheid regeer. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie." Maar Maria sê vir die engel, "Hoe is so iets moontlik, aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie?" Die engel antwoord haar, "Die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word heilig genoem word, die seun van God. Kyk, 'n bloedverwant van jou, Elisabeth, het in haar ouderdom self ook 'n seun ontvang en sy wat as onvrugbaar bekend was, is nou al in haar sesde maand. Niks is vir God onmoontlik nie." Maria sê toe, "Ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat u gesê het." Toe het die engel van haar af weggegaan.
Lukas 2 vers 8 tot 14. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle. En die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehaag het." Thank you.
Okay, Lukas 2 vers 15 tot 20. Nadat die engele van hulle al weggegaan het na die hemel, toe sê die skaapwagters vir mekaar, kom ons gaan reguit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê het. Almal wat dit gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het ook teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het, want dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Wat 'n mooi dag, Here. Die kaap is skoon en soel na ou Kersaand se reën. Dankie vir elke tree wat ek hier mag opstap teen platte klip, op na die tafel daarbo. Dankie vir vriende wat so bedagsaam was om my saam te nooi. In die grysblou van die berge op die horison, in die diepblou van die see, in die helder blou lig, in die groen en bruin en skakerings tussenin van plante en rotse en die berg, in die skadies en die lig, die warm en die koel, in my eie asem en spierinspanning, mag ek weet, God is by my, by ons. Die Kersboodskap is waar. Ek weet dit veral vandag, want Here, U het hierdie dag spesiaal geskep en eenkant gesit vir ons. Hierbo op Tafelberg, waar ons ons broodjies sit en eet met die wind net 'n sagte liggie, kyk ons hoe mense die mensgemaakte paadjies loop soos mure in en uit hulle nes. Ons stap al om die rand van die berg en kyk so ver ons oë kan sien. Is U daar ver ander kant Valspaai, Kommetjie, en by Robben Eiland verby? Ja, U genade strek verby die horison, tot ander kant waar ons nou nog nie kan sien nie. Die ou jaar is uit, die nuwe is in. Die onsigbare, onbekende, ander kant ons sien en weet. En Here, as ons die afdraand pad weer moet vat, die steiltes af na onder, oor klippe wat 'n mens kan laat struikel, af en af, na waar die stadsverkeer raas, dan weet ons, U is ook daar. Oor elke klip hou U ons voete vas, en as ons val, los U nie ons hand nie. En help ons op, en wryf die seer, en praat ons moed in vir die lang pad ondertoe, die pad saam met U.
Lukas 2, daar het destijds een man met die naam Simeon in Jerusalem gewoon. Hy was getrou aan die wet en vroom, en het uitgesien na die komst van die verlosser van Israel. Die Heilige Gees was op Simeon en het aan hom bekend gemaakt, dat hy nie sou sterwe, voordat hy die gesalte van die Here gesien het nie. Hierdie Gees gelei, het hy opgegaan na die tempel toe. Toe die ouers die kindjie Jesus bring om vir hom die gebruikelike bepaling van die wet na te kom, het Simeon hom in sy arms geneem en God geprys en gesê, Here, laat u dienaar nou in vrede gaan volgens u woord, omdat my oë u verlossing gesien het, wat u gereed gemaak het voor die oë van al die volke. Hun lig tot verligting van die nasies en tot eer van die volk Israel. Die kindjie het gegroei en sterk geword, en hy was vol van wysheid, en die genade van God was op hom.
gemeente, ons moet net so 'n oomblikie stil word. Hierdie aand is ook gedoen, geniet in die naam van die Here. En elkeen wat hier opgetree het, het sy gawe vanaand hier gebruik om hierdie kersangdiens 'n sukses te maak. So ons het lekker hande geklap vir elkeen wat gesing het, elkeen wat gelees het, elkeen wat opgetree het. Maar kom ons gee ook op hierdie stadium aan die Here die eer. Kom ons raak net 'n oombliekie stil. Dankie Here vir elkeen wat vanaand 'n deel gehad het aan hierdie wonderlike kersangdiens. Dankie vir elkeen wat hulle gawe wat U aan hulle gegee het ook gebruik het tot eer van U naam, tot vestiging van U koninkryk en ook tot bediening van hierdie gemeente. Ons kan maar net sê Here, aan U kom toe al die lof, al die eer en al die aanbidding. Amen. Elogia, ek het vergeet om vir jou dankie te sê. Elogia het my gehelp met die finale uitleg en die versiering van die programmetjie. En hulle het nog gehelp opvou ook. Baie, baie dankie daarvoor hoor. Ons waardeer het. Ek hoop nie ek het enige iemand uitgelaat met die bedankings nie en die deelname daar nie. Vriende, ek gaan die seën uitspreek en daarna gaan ons die ligte bietjie verdoof en gaan ons natuurlik die altyd immer bekende en gewilde stille nag sing. Ons sluit daarmee af en daarna kan ons uitbeweeg uit die kerk uit. Kom ons sit net so, dan sluit ons af met die seënlede. In die land waar daar duisternis was, het die lig gekom. Hulle wat in duisternis gelewe het, het die lig gesien. En so kom ons ook vanaand, Here, en in die lig van U koms in hierdie wêreld, wil ons vir U kom sê, Here, dankie dat U ons so lief gehad het. Dankie dat U Uself geoffer het en gegee het, U koninkryk verlaat het en deel van ons mense geword het. Immanuel, God met ons. En daarom, liewe vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap en nabyheid van die Heilige Gees met U elkeen wees en bly, ook in hierdie kersgety. Amen.